Ontdekkers, baie baie welkom by ons aanlyn les en ons is besig met 'n reeks, die Jesusstrein. Nou verlede week het ons geleer dat ek en jy het 'n gratis kaartjie van God af gekry, want Jesus het klaar betaal vir daai kaartjie. Hy het vir ons sondes kom sterf. So God nooi vir my en vir jou uit om saam met Jesus op hierdie trein te klim, net sodat ons saam met hom hemel toe kan gaan. Nou vandag leer ons dat Jesus is die enigste rigting na God toe. Wat beteken dit? Maatjies, het jy al gesien of het jy geweet dat 'n trein kan eintlik net een rigting ry? Met ander woorde, wanneer hy begin ry, ry hy vorentoe, die trek wat hy moet ry, die spoor waarop hy moet ry. Hierdie treindrywer kan dan nie sommer in die middel van die pad of die spoor eintlik net besluit, o jete, ek moet eintlik na die ander kant toe gery het nie, want daar's nie omdraaiplek op die treinspoor nie. Dink net wat 'n groot ongeluk gaan dit veroorsaak as daai treindrywer besluit, maar hy moet nou hierso 'n U-turn maak om na die ander kant toe te moet ry. Al die trokke gaan van die spoor af lê en dit gaan net katastrofies wees. Dit gaan chaos wees. Maatjies, Jesus leer vir ons in Johannes 14 vers 1 tot 6, waar hy sê dat ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Dit beteken, maats, dat Jesus is die pad. Ons volg vir Jesus en God is die adres. God is bo in die hemel en dit is waarheen ek en jy op pad is. Ek en jy kan nie net in die middel van ons pad saam met Jesus besluit, Jesus, nee, ek sien nou glad nie meer kans vir hierdie episode nie, ek wil nie meer hierdie pad stap nie, ek gaan 'n U-turn maak. Maatjies, want as jy 'n U-turn maak, dan gaan ons ongelukkig op die verkeerde pad gaan. So bly op die Jesuspad, bly op hierdie Jesus spoor van die Jesus-trein, moenie afklim nie. Ja, partykeer gebeur dit dat ons so bietjie afdwaal of dalk net so klein bietjie met ons wiel afgaan. Maar Jesus is nog steeds daar en hy help ons om weer terug te klim op die trein. Laat ons weer die pad saam met hom kan gaan. Dis hoekom Jesus gekom het, is sodat hy vir my en jou saam met hom na God toe kan vat, waar ons saam met hom in die hemel kan wees. Dis die een rigting waarheen ek en jy moet beweeg, nie die teenoorgestelde rigting nie. Kom ons sluit ons oë. Here Jesus, baie baie dankie dat ons vandag geleer het dat U is die weg, die waarheid en die lewe. U is die enigste rigting wat ons reguit hemel toe vat, na waar God vir ons wag. Help vir my en die ontdekkermaatjies om dit te onthou, dat wanneer ons 'n bietjie van die spoor afklim, Jesus is U nog steeds daar om ons te help om weer terug te klim op die spoor en weer in daai een rigting op pad hemel toe te kan gaan. Baie dankie daarvoor, Jesus. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. Maatjies, so my vraag aan jou is net, is jy al aan boord op die Jesus-trein? Ek wil hê jy en jou mamma en pappa moet saam bietjie gesels oor ons klein groep vragies wat ek vir julle hierna gaan wys. Ek hoop jy het 'n lekker dagie en ek hoop ek sien jou op die Jesus-trein. Bye bye julle.